Dis hy, goeiemôre, goeiemôre. Ek staan hier op Nampo en ek gesels bietjie met Dirk Swart van Big Boy. Nou ja, Dirk gaan 'n bietjie vir ons vertel wat hulle het en wat wys hulle vir die mense. Kom ons luister. Môre. Dirk, hoe gaan dit? Dankie, Janu. Baie lekker, dankie, Dirk. Hoorie Dirk, ek wil net gou 'n bietjie hoor. Vertel my net gou, waar het Big Boy begin? Waarvanaf kom julle ouens? So ons is al so 22 jaar in die gang. Ons het maar begin met scooters en kiddie quad bikes en ons het nou 'n reeks van 49 modelle. Kom ek gaan wys jou 'n bietjie. Ja, Stap wys saam. my 'n bietjie. Kom. So hierdie gedeelte van ons stand is ons elektriese afdeling. Dit is al 'n nuwe deel van die besigheid. Is al so 3, 4 jaar wat ons in die gang is met dit. En kom kyk. Hoorie Dirk, sê my sommer so terwyl ons loop, hoeveel jaar is julle nou al op Nampo gewees? Is ons 12de jaar op Nampo. 12de jaar op 12de jaar Nampo. ons op Nampo is, ja. En toe julle nou hierdie Big Boy begin het, wat het die gedagte laat kom? Nee, wat ons het doen kommersiële goed en ons wil graag in die agrimark inkom en vir die boere help met goed wat bekostigbaar is en obviously kwaliteitsgoed. So Absoluut. ja, Hoorie, en Kyk. hierdie oulike driewieltjie, wat's dit? Dis die e-trike 800 watt. Lekker vir kommersieel, rondom die warehouse en hy is rondry met hom. Glad En nie goed duur geprys, nie. ja. Baie goed geprys. Ja. Mooi man. Volgende. En dan het ons nog 'n three-wheeler bietjie groter, 'n 2200 watt ene. Met hom kan jy bietjie meer laai, Jy meer doen. so 350 kg op hom laai. Ja. Sy kostes is lekker. Goed geprys. Ja, En dan sy. kan ons aangaan, skus julle. Daar's quad bikes toe, ook elektries, 2000 watt. Kan sien, stewig gebou, goeie kwaliteit. Gaan op na ons 5 kW ene, die groter boetie. En vir hom kan jy nou 'n hunting rack opsit. Jy kan die game viewer benches Ook as jy opsit. kan lekker gaan jag met Jy hom, kan die ry. ouens skiet van hom af, hulle ry lekker en ek neem aan, kyk, hy's mos so elektries, so daar is nie 'n petrolprobleem nie. Geen petrolprobleem, baie min maintenance. Miskien jou drama, jou tyres na kyk elke nou en dan. Geen services op elektriese goed nie. Ongelooflik. Lithium hè? batterye en natuurlik sag. So hy So ja, jy hoor hom ook nie so, hy Jy pla hoor ook nie jou jagsessie nie. Ag nee, en hy het lekker spasie, hy het 'n lekker dingetjie hier voor om jou goedjies op te sit. Goed en het hy hydraulic tipper. Hoe het hy hydraulic tippertjie? Hydraulic tippertjie ook. Ai, jene. Dan die ouer boetie van hom is die D860, is 'n diesel model. En hom het ons seker al 9, 10 jaar hier op Nampo. O, Ons hom okay. gekoop. Maar jy sê hierdie een is 'n diesel ding. Dis die diesel, is dieselfde as diesel. elektries, presies dieselfde O, onderstel, dieselfde bak. okay. Een is diesel, een is elektries. Vir die ouens wat nog in die combustion glo. Hoorie so Dirk, en dan het ek gesien julle het hierdie oulike klein fietsies vir die kinders, man. Ek gaan wys jou, Wys my kom, gou 'n kom, kyk bietjie. hierso. Terwyl ons sommer stap, ons het nog kommersiële three-wheelers, petrolmodelle wat die ouens gebruik. Jy O sien, ja. Hierdie Daai, die Praat jy nou Loader van hierdie 200 ouetjie hierso? Ja, sy ja. Die ouetjie met die wortels. Met die wortels, die Dit boks. is oulik en is so lekker verkoopskarretjie amper, nê. Nee. Jy kan uit hom uit goedjies amper verkoop en aanry en Lekker so aan. goed laai. Lekker goedjies laai, dis oulik, man. En dan begin ons met ons kiddie quads. Ja, yes man, die laities gaan hierdie mos like. Die ouers moet kom, laat hulle vir Die hulle ouers kinders moet koop. definitief kom Ja. kuier. Kleiner enetjie, bietjie groter. Ja, En dan hier is ook vir die boere goeie quads. ja. Yes, maar hierdie raak al hoe mooier, al hoe groter. Die pryse. En dan hierdie is nou dieselfde as daai elektriese een wat ons sien, daai quad bike, dis nou nie petrol. Ja, en Hom hy's het ons nou begin lekker, sien, ja. ek meen hy het nou 'n lekker waantjie aan en dit is ook nou met juis nou met die petrolpryse. Presies. Is dit lekker, hy's goedkoop om mee rond te ry. Presies. Dit gaan jou nie te veel kos nie en dit kan 'n paar dingetjies laai. Presies, hy het ook 'n tipper. Hy Manual het ook tipper, 'n jy kan hom tippertjie op. oplig. Yes, dis oulik, man. Nog van die nuwe, is 'n nuwe reeks, Oeh, is elektriese jette, goedjies. Ek sien probleme, die ouers moet kom kuier. En is goed geprys, al hierdie modelle. Baie mooi Goeie geprys, kwaliteit, ja. hulle kan sien. Ja. Hoorie Dirk, dan sien ek jy het 'n paar wat noem mense hierdie scramblertjies? Pit bikes. Pit bikes. Pit bikes vir die kinders. Ja, maar wys ons bietjie, laat ons sien hoe lyk hulle. Daar sê so hulle is almal 125 cc, Ja, o, okay, so hy's almal ook nie te groot nie. Almal dieselfde frame, al verskil is die wiele. Soos die kind nou groter raak, kan jy maar net vir hom either 'n ander stel wiele koop wat groter is of jy kan net 'n ander model koop. Wel, okay, maar dis 'n baie oulike idee. Jy weet jy kan net die wiele change, maar die bike is dieselfde size, so die wiele word net groter omdat die kind 100%, groter ja, word. 100%. Dis baie En jy het oulik. een model, so jou parte supply is makliker. Jy het nie klomp verskillende engines nie. Almal is 125 cc. Ja, daai is oulik. Daai is baie oulik. My ene. En hierdie enetjie wat die bo is, is 'n 90 cc. Hy kom ook uit met training wheels. So hy het wielietjies langs die kant dat die kind nou nie omval as hy begin. Hy kom uit met training wheels. Dit is nou oulik. Vir die manne wat nou 'n bietjie hulle laities wil laat leer bike ry. So ons nou 'n lekker fietsie wat jou kind gaan met training wheels kan kry. Right, en hierdie ouetjies is nou jou. Vertel my bietjie. Dit is ons commuter market. Jy weet, ons is die manne met die 6060. Ons supply hulle. So hierdie is met verskillende modelle. Is nog meer vir aflewering. En ons bring dit elke jaar dat die ouens net kan sien wat ons alles doen, wat die besigheid nog te bied het. Laat hulle kan sien wat julle hulle bied. Ja, Dit is 100%. absoluut belangrik. Lekker Checker 6060 bikes hierso. Baie mooi, baie lekker. En ja, en dan is hierso weer daai driewielietjie wat jy van gepraat het. Hy is die driewieltjie, dis dieselfde eenheid, een het maar net 'n ISO binneop en die een is net gewoonweg. Maar jene. OK. Hoorie Dirk, baie dankie. Thanks a lot. Geniet jou produkte verskriklik Dankie, baie. Hanno. Dis baie mooi. Sien julle weer. Ons sien julle weer. Right, en dit is nou Dirk Swart hier van Big Boy. Nou hierdie ouens het 'n ongelooflike reeks motorfietsse hierso, van die groot mense, ou mense tot die kinders. Luister, kom draai bietjie hierso by Big Boy, gooi sommer sy naam op die Nampo app in, jy sal hom kry. Kom gesels bietjie hierso met Dirk. Hy weet waarvan hy praat. Ek's Hanno van Farm Spice. Mooi dag.